Goeiedag en baie hartelijk welkom bij ons online oordenking. Ek hoop het gaan goed met jou in die koue weer en dat jy regtig aan die Here mag vashou. Ons thema vanoggend is my moeg is moeg en ek wil vir jou vra, wat doen jy as jy regtig moeg is? As jy sukkel om uit die bed uit op te kom, as jy nie meer kan sien om gym toe te gaan nie, as jy vroeg in die bed gaan klim en jy is so moeg, jy raak nie eens aan die slaap nie. Wat doen jy en wat sê die Bybel daaroor as ons moeg is? So in die Bybel het nogals extreme dinge wat hy sê oor moeg wees. Job, twee gedeeltes uit Job, ek lees uit die ou vertaling uit. Job sê, my ingewande kook sonder ophou. Dae van ellende het my tegengekom. So hy sê, dit borrel net hier binnen en om en het hou nie op nie, soos 'n pot wat prit. Want hou aan en aan en aan, hierdie knaande werking van moegheid. In Job 30 vers 17 staan daar, die nacht deurboor my gebeente en het val van my af en my knaande pyne rus nooit nie. Van siekte en van hartseer en emotionele pyn sê Job, dit hou net aan, dis die een golf op die ander golf op die ander golf wat op jou breek. En dan as jy weer sien, dan is hierdie storm wat buiten jou gebeur het, dis binnen in jou gemoed, dis in jou gedagtes, dis in jou emoties, en jy baklei hierdie draak en jy kom net nie voor nie. So wat sê die Here vir ons in sulke omstandighede? Psalm 116 vers 6 en 7, die Here bewaar die eenvoudiges. Ek het swak geword, maar hy het my gehelp. My siel keer terug tot jou rus, want die Here het goed aan jou gedoen. So die psalmdigter hierso sê, onthou die goeie dinge wat die Here gedoen het, hou vas aan Godse beloftes, hou vas aan wie hy is. Selfs al word ons swak, selfs al word ons uitgeput, selfs al word ons moeg en oorlaai, die Here is ons rus. En partykeer moet ek my eie hart en my eie gedagtes, soos wat die psalmdigter hier doen, stuur in 'n rigting om weer by rus uit te kom. Mense maak ons moeg, sonde maak 'n mens moeg, verslawing maak jou moeg om te stryd in jou eie begeertes en behoeftes, dit maak 'n mens moeg. En soms moet jy net weer regroep met die Here. Psalm 94 vers 12 en 13, dit gaan goed met die mens wat deur die Here opgevoed word. Vir wie u onderrig in u woord en vir wie u rus gee na tye van teespoed. So die Here weet ook waar ons gaan. Hy ken die storms van die lewe. Hy is die een wat op die water loop en die wind en die golwe aanspreek en hulle bedaar. En hy kom klim in ons boot en dan word ons lewe weer rustig. Jeremia 31 vers 25, ek gee nuwe krag aan die wat moeg is en ek maak die moedelose weer vol moed. Jy sien, dis een van die wonderlike dinge, eienskappe van God, is God sluimer nie in nie, hy slaap nie, hy raak nie moeg nie, en tog is hy 'n God van rus. Hy is 'n God wat die Sabbat instel, wat rus van sy werke, en hy geef ons hierdie beginsel, dat ons in hom kan kom rus, dat ons weer kan vol word, weer energie kan kry, weer hoop en moed, en krag kan kry. Ek dink, soos baie van julle, het ek ook 'n moegheid na COVID, net soveel dinge wat ons nog nie hanteer het, of jy weet wat, ons het nog nie regtig geproseseer het nie, en ja, dis 'n opdrag in die Here, in die Bybel, dat ons ons rus in die Here sal vind. Jesaja 50 vers 4 en 5, die Here God het my geleer om die regte woorde te gebruik, sodat die wat moeg is, sodat ek hulle kan moed inpraat. Elke môre laat hy my opnuut weer luister, laat hy my luister soos 'n leerling moet luister. Die Here het my geleer om te luister, en ek was nie teen hom opstandig nie. Ek was nie ontrou aan hom nie. So, die Here leer ons ook deur sy woord, deur profesie, deur bemoediging, deur vermaning, leer hy ons om weer geground te word in hom, om weer rustig te word en om elke dag moeite te doen met sy woord. Om eers by die Here uit te kom voor enigiets anders, om hom prioriteit te maak in ons lewe. En ek glo daarom, sê Jesus in Matteus 11, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is. En ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. So as ons moeg is, die van ons wat het nie maak nie, die van ons vir wie die brokke en die koffie nie meer help nie, Jesus sê, kom na my toe. Bring jou moegheid, bring jou verslaanheid, bring jou moedeloosheid. Bring dit na my toe, sê Jesus. En mag ek en jy regtig so leef, mag ons 'n dissipline daarvan maak, om wanneer ons moeg is, nie
die Here te vermy en te isoleer en om troos te soek op verkeerde plekke nie, maar om regtig na hom te gaan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U een God is wat rus gee, dat U medelee het met ons swakhede. U ken ons moegheid, Here, U weet dit wat ons uitput en wat ons moedeloos maak. Dankie dat U die Here is wat vir ons gee wat ons nodig het in ons slaap. En ek bid dat ons sal leer om vanuit rus uit te leven, vanuit heelheid en vanuit die vrede wat daar in U is. Ons bid het in U naam, Jesus Christus, ons Here en ons Koning. Amen. Baie seën vir julle elkeen, lekker week. Tata.